Ja. Es ist ein Ninja Passport. Ja. Kein Ninja. Ninja. Ninja Protection. Oi, ding. Wat hy so maak. Hey. Dit is die snake. Wat nog? Ventilation. Hè? Nee. Is dit die liedjie wat hulle gespeel het? Hoi. Gesigting. Wat? Met daai pompie. Ag nee, die pompie nie, die squeegee ding van die toilet. Genugtig. Wag. Die nagevolge van Red Bull. Ach nee, jy kan dit beter doen as dit. Dit is flou. Ek kan daai. Ja. Ja, wag. Jy kan daai ding gebruik. Dis is 'n mini, whatever jy dit noem. Mini-me. That's not funny. What's a town is that? Dus dit is al alt of iets. Daar weet jy in sing. Wat dan nog? Ek weet nie wat is aan nie. Daar is nog baie. Vryk jy verbeelding. Wat soos al ander uur? Hoe voel jy? Lekker. Johanna? Is lekker. Hoe voel jy? Oh. Oh my soul. Poker face.